'n klein seentjie, een van 7 kinders, was in 'n ongeluk betrokke gewees wat hom in die hospitaal laat beland het. In sy huis was daar amper nooit genoeg vir enigiets nie. Hy het nooit meer as net 'n gedeelte van 'n glas melk kon geniet nie. As die glas vol was, moes 2 van die kinders dit deel, en wie ook al eerste gedrink het, moes versigtig gewees het om nie te veel te drink nie. Nadat die seentjie gemaklik gemaak was in sy hospitaalbed, het die verpleegster vir hom 'n groot glas vol melk gebring. Hy het smagtend daarna gekyk, en toe gedagtig aan die gebrek by die huis, het hy gevra, "Hoe diep mag ek drink?" Die verpleegster het met tranerige oë en 'n knop in die keel van hom geglimlag en het gesê, "Drink maar alles, my kind, drink maar alles." Nou, net soos hierdie seentjie, was dit die voorreg van antieke Israel en nou ook ons om vrylik, onbeperk uit die fonteine van verlossing te drink. Israel se bevryding uit eeuwse slawerny en verdrukking was 'n wonderbaarlike skouspel van goddelike genade. Op dieselfde wyse is goddelike genade ook betrokke in ons bevryding uit sonde. Hierdie week gaan ons kyk na watter beeldspraak het die Here gebruik om sy verhouding met Israel te beskryf. Hoe stem die verhale van die uittog en van Sinaï met persoonlike redding ooreen, en wat was die rol van die wet in die Sinaïtiese verbond? Baie welkom by nog 'n week se bespreking saam met SSL. My naam is David Kien. Hi, weer welkom by Sabbatskoolles SSL, waar ons elke week die lesie saam bespreek, saam met Pieter Holsthausen. Pieter, baie welkom. Dankie, David. Ons is by les 7 vir hierdie week, in 'n reeks van 13 lesse vir die kwartaal oor die belofte, God se ewigdurende verbond. En les 7 vir 8 tot 14 Mei, vir Sabbat 15 Mei, se opskrif is die verbond by Sinaï. Die verbond by Sinaï. Die geheenteks kry ons in Eksodus 19 vers 4. Dit lees soos volg: "Julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het, en dat ek julle op arendsvlerke gedra en julle na my toe gebring het." Eksodus 19 vers 4, ek lees weer: "Julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het, en dat ek julle op arendsvlerke gedra en julle na my toe gebring het." Eksodus 19 vers 4. Nou, voordat ek vir jou vra om vir ons te open met gebed, Pieter, wil ek net ons kykers herinner om, as jy nog nie geregistreer het nie, te registreer deur die register knoppie te druk hier op ons YouTube blad. Daar gaan 'n klokkie dan verskyn. As jy op daai klokkie gaan klik, gaan jy in kennis gestel word elke keer wanneer ons die lessies hierso op ons Facebook blad los. Ons het ook 'n webtuiste waar jy die lessies in PDF vorm kan vind, en ook skakels na ander plekke waar jy soos in Engels sê, het jy nou die Afrikaans van die resources vir die studering, die voorbereiding van hierdie weeklikse lessies. Deel asseblief ook hierdie programme met u vriende, met u familie, op Facebook, op YouTube. U kan wanneer u share knoppie druk, kan u 'n kopie kry van die skakel, en daai kopie kan u net so deel met u vriende op enige platform, media platform, sosiale media platform. Ons sal dit baie waardeer hoe meer ons hierdie kan versprei, hoe meer mense kan ons bereik met die woord van die Here. Baie dankie vir elkeen van julle se samewerking ook. Ook vir die wat ons finansiëel ondersteun, baie dankie. Ons het nog baie toerusting nodig. Ons wil graag ons ateljee opgradeer, klankdig maak ensovoorts. So baie dankie vir elkeen wat hulle harte en hulle besies oopmaak om hierdie bediening te ondersteun. Piet, ons kan nie die woord van God oopmaak sonder om te bid nie. Open vir ons asseblief. Trouwe Vader, ons dankie vir hierdie oomblik, vir hierdie tyd wat u vir ons gun om weer u woord te open en daardeur geleer te word. Vader, ons is nooit te oud om te leer nie, en ons dankie dat ons weer in diepte kan kyk, Here, na die pad wat u met die volk van Israel gestap het. Ons dankie, Here, dat ons ook, soos ons in die vorige les gesien het, dat ons ook kan deel wees van geestelike Israel, sodat ons elkeen die voordeel kan hê
om op pad met iets te stap. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie Piet. Die verbond by Sinaï. Nou Sinaï is die berg waar Moses opgeklim het, waar God vir hom die 10 gebooie gegee het. Hy het die volk uit Egipte uit verlos en hulle gebring by hierdie berg en hier het hy 'n verbond met hulle aangegaan. En Sondag Piet van 9 Mei se opskrif is op Arends vlerke. Deel met ons. Ja, David, ons sluit aan met die volk wat deur baie lang tyd in Egipte in die Egiptiese heidendom vastgevang was. Ons neem aan, daar is kinders gebore na die tyd en hierdie kinders het dalk op die geslag het dalk heeltemal fokus verloor, verval in hierdie wil van die Here, want dit sê die ondervinding in die Here het verdof. Maar as dit iets dof is, nie is dan, dan is dit nie aanvaarbaar. As jou bril vuil is en is dof, dan jy soek dit nie. As dit mistig is en jy kan nie oor jou kar sien nie, is dit gevaarlike situasie. So, dit is 'n gevaarlike situasie wat die volk van homself bevind het. En die vraag wat gevra is in die les, hoe sal die Here hulle kon terugbring na hom toe? Weereens kom die Here en stuur vir Moses en die Here bly uitreik. En die Here kom elke keer en hy help en hy help en hy help en hy help. Dit sê om mee te begin het hy sy opregte liefde vir Israel deur sy magtige bevrydingsdade gedemonstreer. En hy het hulle probeer oral om liefdevol op sy verbonds aanbod, weer eens is God die aanbodgewer. Hy is die persoon wat die aanbod maak. En Sinaï het hulle eersens aan sy barmhartige optredes teenoor hulle herinner. Nou, die eerste teksvers gedeelte wat vir ons gegee word vra watter twee illustrasies beskryf hoe die Here Israel van Egipte tot by Sinaï gebring het. Dis ons geheteks, want dit sê julle het self gesien wat ek aan die Egiptenaars gedoen het. Die Egiptenaars is in daardie water wat hulle deurgestap het, het hulle bedrink, hulle is uitgebrins. En tweedens, is die gedeelte Deuteronomium 32:10-12, en ek wil dit graag vir ons lees, dit sê as volg, en hy het hom gevind in die woestyn en in 'n woeste wêreld vol gehuil van die wildernis, hy het hom omring, op hom aggegee, om bewaak soos sy oogappel, soos 'n arend sy nes opberg, oor sy kleintjie sweef, vlerke uitsprei, hulle opneem, hulle draap sy vleels. Die Here alleen het hom gelei, en daar was geen vreemde God by hom nie. Weereens is hierdie uitreiking kom uit van die Here af. Hierdie woestyn ondervinding, hierdie ondervinding van droogte, hierdie ondervinding van tekort, van dit wat hulle ondervind het in Egipte, hoe kry die Here nou die volk nou weer terug? Die Here en op daardie stadium wat die Here die volk deur die Rooi See gelei het, was die volk maar bietjie baie verdeel. Maar die Here kom toe by Sinaï en hy sê vir luister maar, ek wil net vir julle herinner, ek het julle uitgelei. En toe die probleem kom, toe dat die Rooi See vir julle oopgemaak. Baie mense sê die jaar die water was nie so diep nie, maar dan vra ek maar sal boedie stryd waar ons in die perde en die mense dan op drink. Maar dit is 'n ander gesprek vir ander dag. Weereens kom die Here en hy sê vir hulle onthou dit. Hy sê julle het hierdie woestyn getrek tot hier en ons weet dat die tog deur die woestyn 40 jaar se trek nie die Here se doel was vir die volk. Maar as gevolg van die volk se wederstrewigheid, hulle was nie reg om in te gaan nie. Hulle was nie reg om in te gaan nie. En ja, en as ons gelees het dit in Deuteronomium 29 vers 31 sê, ons kan dit vinnig lees, maar wat dit eintlik vir ons sê is dat die Here nog steeds voorsien het. Ek sien ek moet vinnig so toe gaan terwyl
van die korrektheid van die woord. Het sê vir ons 1:29 tot 2:30. So dit is miskien jy dit vinnig vertaal vir jou as ek dit weet. Maar het sê as volg, die Here sê toe vir hulle daar in Romeine 1:29, toe ek vir hulle gesê, word nie verskrik en wees bevrees, die Here julle God, wat voor julle uittrek, hy sal vir julle stry net soos hy voor julle oom met julle in Egypte gedoen het, en in die woestyn, waar hy gesien het die Here jou God jou gedra het, soos 'n man sy seun dra, op die hele pad wat julle getrek het, totdat julle op daardie plek gekom het. Weer is herinner die Here hierdie volk, hoor jy, maar ek is die God, wat julle in Egypte land uitgelei het. Ek is die God, wat julle verlos het van die Israeliete, ag van die Egiptenaar, hulle het verdrink. Julle is my volk, en ons weet dat, wat anders krib wat vir ons gegeen word, is dat die Here gelei het in 'n wolkkolom middags en 'n vuurkolom snags. So sy teenwoordigheid was al die tyd met die volk gewees. En dit sê hier, wat wil hierdie illustrasies vir Israel en ook vir ons, oor die aard van God se gesindheid in ons volk leer? Die feit van die saak is, God lei en hy beskik diegene wat na hom toe kom. As ons gaan kyk na die verhaal van Job, sal die Here sê, Here, maar die trekke laar rondom hom. Nou die Here sal vir ons dieselfde doen, want die Here wil hê, ja, diegene wat hom hoop, wat hom aanroep, wat op hom hoop, die Here trekke laar rondom ons. Dit sê, hierdie illustrasie dui aan dat ons God nie bewus van ons hulpeloosheid is nie. Ons kan dit onsself met niks doen om gered te word nie, behalwe om te sê, ja Here, ek gee my hart vir U, ek gee my lewe vir U. Verder, daar is niks wat ons as mens verdien, net soos Israel nie verdien het, om uit om gekies te word nie, so het ons as mens ook geen reg, geen iets om te roem nie. Ooit Paulus sê, as ons wil roem, wat het wil roem op die kruis van Jesus. Verder sê dit vir ons, die voorbeeld van die arend, dit word ons hier ook in Deuteronomie genoem, die voorbeeld van die arend is, daar die arendsnes word op 'n plek gemaak wat bo alles is. Die arend gaan na die hoogste krans en hy sê, hoor, maar hier is het veilig. Hier gaan niks vir my, op hierdie hoogte gaan net ek in hier vlieg. Hier gaan nie ander vogels en roofdiere by my nes uitkom. Kuikens kom hier. Ja, nou, wat hy dan nou doen, soos die kuikens groot word, is het hy, koppel in die nes uit, in hulle geval, gaan te keer, en dan sê die pa aarde, hoor jy, maar ek sien hier elke keer die vlieg weer, dan gaan hy onder hom in, en hy skip hom met sy vlerk, en hy vat hom terug. En dit is wat sommige gedeelte vir ons wil hê, die oparmsvlerk. Ons en ons, die mens en ons sondigheid, ons hopeloosheid, ons absolute, weet jy wat sê, woord eintlik wat ek soek nie, maar ons onbeholpenheid. Dit is waar die Here kom en hy sê, maar ek kry op daai vlak. Jy spartel en jy val en jy, maar ek kom onder jou in en ek tel jou op. En ek wil vir jou beter lewe gee. Ek wil vir jou wys dat ek jou God is. En dis wat hier uitkom. En die feit van die saak is, Ons kan redeneer, ons kan die kant toe en daai kant toe. Maar as ons nie die Here toelaat om ons lewe drasties te wees, as ons nie daai persoonlike verandering nie, as ons nie die Here toelaat op ons doen en late nie, as ons ergens heen ry, dan vra ons die Here, Here, moet ek bewaar ons die pad. As ons terug kom sê vir die Here dankie. Want dit is, ons vra vir die Here, en as die aand gaan slaap, vra die Here, Here, trek die laar van engele rondom my huis, want U het beloof, U sal ons beskerm, U sal ons beskerm. En wanneer ons hierdie dinge spreek, dan moet ons dit glo, want die Here sê, vat my belofte, die Here se belofte is goed soos bande geld in die bank, jy kan daarop staan, maar die mens weet ons, die mens is maar 'n probleem. En dan verder sê het vir ons hier so, die goddelike stem sê net so,
en hy sê, het ek uit Egypte my seun geroep. Elk een van ons het uit Egypte ondervinding een of ander stadium ons lewe. Waar ons, miskien het ons in die kerk groot geword, en ons het deel geword in die wêreld, weet ek, ek dink in die tyd, toe ons nog in die tyd van die Weermag, weet jy, die opgeroep is vir 2 jaar Weermag toe, miskien het ding daar verkeerd gegaan, weet jy, nie, dit wat jy onderstel was om te doen, het jy nie recht uitgelewe nie, maar die Heere kom en sê, maar, ek het jou geroep, jy is myne, so, daar die stem kom weer na ons toe, en Heere sê, maar ek sê op armswerke optel, wat een wonderlijke God dien ons nie, het is een prachtige belofte, regtig 'n baie mooi belofte. Ja. Piet, voor ons oorgaan na maandag toe, die idee van die arends, dit is eintlik vir my wonderbaar, hoe terwyl daai kykend val, daai arend onder hom kan ingaan, die vermoë het, ja, om onder hom in te gaan, en om dan te vang, en om dan te dra, terwyl hy op sy rug is, in die lig, en om terug te vat na die nest, om daar in die nest te los. Die krag om dit te kan doen, die akkuraat om dit te kan doen, ja, die vernuf, ons praat hier van die dier, van die arend, hoe wonderlik hy geskaap is, en God het hy vermoe vir hy arend gegeen. Absoluut. En hy gebruik die Heere hierdie vermoe, begeerte, die in staat, die feit dat hy vol in staat om dit te kan doen, vergelyk hy met sy redding vir ons. Ja. Hy is die een wat die dier die vernuf gegeet, hoeveel te meer het God die vernuf. Ja. Die begeerte, die vermoe, om wanneer ons val, ons te kom opskep. Ons kan nog omvertrek. Onder die bladse sê, dink miskien aan ondervinding in jou lewe, en ek kon net vandag getuig, dat ek ondervind het, God ons op armswerke gedraad, my en my gesin. Ons het eendag gery, ons het, ek bestaan in Bethlehem geboor, my kinders was klein, en daar aan die kant by Paul Roo, het het verskriklik hard begin reën, en ons het toe afgetrek van die pad af, toe ek my oudste was op daai stadium, seker 3 jaar oud, die jongste was seker 1 jaar oud. Ek het die detail 100% recht wil het om, maar die feit van die saak is die volgende. Ons het uitgery en het begin donker word. En ek my vrou sê, ons is so toe sê by die huis, Paul Roo na Bethlehem toe, ons omtrent 60 km, ons is so toe sê by die huis. En ek skies die kinders wat bykie ouer gewees. Maar in haar geval, ons het gery en daar was een brugie, so wit brugie, voordat hulle die pad verander het, soos hy nou het. En ek het aangereid gekom en daar was 2 stille motorligte in die pad voor my. En ek het net besef, ons is in die moeilikheid. En ek het net op daai stadium gesê, uitgeroep, God help ons. En ek wil vir u sê, ek kan getuig vandag, ons is daar deur, ons is hier, die Heere het ons op armswerke gedra daar die dag. En dit is my absolute bewys, dat God sy arm nie te kort is om sy help. Amen. Ek en Mariekie, my jongste dochter, ons trek van die dorp af plaas toe, en ek het die laaste vracht, ons het nie geld nie, en is in die golfie, my blauw golf wat ek gery, ja, maar hy is gepak, en hy sê ek en Mariekie, dit is aan nacht, Mariana en Clarissa is al by die, in die plaashuis, en ek het net seker hoeveel het petrol in, en as hy 2 maniere op te kan ry, dit het baie gereed. En die pad was gewoonlik ry, kon ek nie ry nie, hy was net te nacht gewees, dit was te erg gewees. En ek moes toe 'n ander pad omry. Nou weet ek, as ek van daar af moet terugry, moet ek dadelik gaan na volstasie toe. Ek kan nie terugry en 'n ander pad omkom en weer by die huis uitkom nie. En ek het nie geld op my vir petrol. Ons is regtig in die knip. En ons kom voor 'n gedeelte waar die drein pype onder die pad gaan, maar as gevolg van die reën, want dit is 'n groot pan in die linkerkant, oorstroom dit. En dit is 'n baie sterk stroom wat hier loop, en ek dink, wat moet ek doen? Ek kan nie teruggaan nie, gaan nie by die huis kan uitkom.
ek moet hier deur gaan. En ons is daar deur. Die ligte van die golfie was onder, so met tye, dan was hy onder, dan voel ek die golfie, maak so grr grr op die gronde, grr grr. Ons is daar deur, deur hy sterk stroom. Ek is eintlik, vir my was dit stupid geweest om dit te doen. Ja. Maar ek op daai oomblik gevoel ek moet net hier deur gaan. Ja, was nie ander uitweg. En nie lank daarna nie, was die dag net voor of dieselfde dag of net die volgende dag, nou kan ek nou onthou nie. Toe die trekker daar probeer deur gaan en hy stroom en hy trekker weggevang. Maar ons is met die golfie, met die genade van die Here is ons daar deur. Die Here het ons ook gedra met Arons vlerke. Amen. Deur daai stroom. Amen. Maar die stroom, want ons was in die lig, ons het nie grond gedra nie, so die stroom moes ons gevat het. Maar tog het die Here ons deur gedra. Amen. Amen. So ja, baie dankie vir jou getuienis oor Maandag. Die verlossingsmodel vir 10 Mei. Hulle vra ons moet kyk hierson na Eksodus 6 vers 5 en 6. Maar as mens kyk na die woord verlossingsmodel in die eerste plek. Die woord verlossing kan slegs prakties toegepas word as daar iemand is wat verlossing nodig het. Presies, ja. Soos byvoorbeeld wanneer die muskiet in my badwater val en hy is besig om te versuip. Hy kan nie homself help nie. Hy gaan versuip. Hy het verlossing nodig. Maar sy probleem is ek is nie lief vir hom nie. So as ek hom uithaal druk ek hom pak. Maar hier is nou net dieselfde met die Jesus. Ja, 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 ja. Want kyk wat Jesus in Eksodus 6 vers 5 en 6. Dit sê: "Daarom sê aan die kinders van Israel, ek is die Here. En ek sal julle onder die harde arbeid van die Egiptenaars uitlei en hulle red uit hulle slawerny. En ek sal julle verlos deur 'n uitgestrekte arm en deur groot strafgerigte. En ek sal julle as my volk aanneem en vir julle 'n God wees. En julle sal herken dat ek die Here julle God is wat julle uitlei onder die harde arbeid van die Egiptenaars uit." Nou sê die lesie vir ons hierso die volgende. Dit sê let op na hierdie verse hierbo. Watter beginsel sien ons net soos wat tevore daarin met betrekking tot God se rol in die verbondsverhouding teenoor die mens? Ek gaan dit weer lees en let op hoeveel keer God sê ek sal. Aan eerstens sê die Here ek is. Yes. Luister, hy sê daarom sê aan die kinders van Israel, ek is die Here en ek sal julle onder die harde arbeid van die Egiptenaars uitlei en julle red uit die slawerny. En ek sal julle verlos deur 'n uitgestrekte arm en deur groot strafgerigte. En ek sal julle as my volk aanneem en vir julle God wees en julle sal herken dat ek die Here julle God is wat julle uitgelei het onder die harde arbeid van die Egiptenaars. So hier sien ons wat onthou die opskrif van Maandag is 'n verlossingsmodel. Ja. Hier sien ons nou die model ja van hierdie verlossing. Ja. Want weer eens verlossing kan net wees vir iemand wat nie hulle self kan help nie. Ja. Soos dan miskien nie. Nou die groot verlossingsgebeurtenisse in die geskrifte van Moses is die slawerny waaruit hulle gebring is uit Egipte, die Egiptenaars, die Israeliete en Noag en sy gesin. Ja, van die vloed. En in hierdie twee kan ons die wetenskap van verlossing sien, gedeelte van die wetenskap van verlossing. En die eerste plek, praat Eksodus 6 vers 5 van en ek sal julle verlos deur 'n uitgestrekte arm en deur groot strafgerig. Maar hierdie woord verlos is 'n Hebreëse woord goel wat beteken letterlik 'n lossers bloed verwant. Wat dit beteken is wanneer daar iemand was wat in slawerny verkoop was, verkoop sou wees as gevolg van sy skuld. Ja. Yeah. Iets wat hy miskien verkeerd genoeg geld wat hy iemand skuld. Skuld. Nou moet hy as 'n slaaf werk of hy gaan as 'n slaaf werk. Dan kon 'n familielid, 'n bloedverwant. Ja. Dit moet 'n bloedverwant wees. Ja. Moes dan kom of kon dan kom en kon daai persoon uitkoop. Ja. Né? En hier vind ons hierdie selfde gedagte, dieselfde woorde wat gebruik word. Hierdie woord goel, wanneer hy sê ek sal julle verlos, ek sal julle losser wees, ek sal julle familielid wees, julle bloedverwant wees. Nou die volk Israel het nie bloedverwant gehad. Hulle enigste bloedverwant was God gewees, né? Nou sê hulle hierso hierdie vraag, hulle sê, hoe verstaan jy die gedagte dat God sy volk uit slawerny bevry of teruggekoop het? Wat was die prys wat betaal moes word?
Hier kom die gedagte van bloed weer. Bloed. Nee? Wat sê dit aan ons oor hoeveel ons werd is? Nou, ek wil net iets noem hierso. Die enigste rede hoekom ons enige waarde het, is as gevolg van die prys wat vir ons betaal is. Absoluut. Ons moet Christus se bloed gekoop. Daar is niks inherent in onsself wat ons waardevol maak. Niks. Dit is die prys wat vir ons betaal is. In God se oë, as in ons sondigste toestand, is daar nie 'n waarde daaraan nie, selfs sy eie lewe nie. Ja. Maar ons moet dink ons is nou spesiaal nie. Ons was 'n mensie, ons is nou soos Christus. Ja. Ons is in Christus nie. Dit is een baie groot verwant. Paulus kyk, ons is beklaanswaardig. Ja, maar, ja, die waarde wat ons geheg is juist daai bloedverwant. Yes. Markus 10 vers 45 ja. Sê dit vir ons mooi, want die seun van die mens het ook nie gekom om te dien, gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir die ander. 1 Timoteus 2 vers 6 Maar daar is een God en een middelaar tussen God en die mens Jesus Christus, wat homself gegee het as 'n losprys vir almal, as die getuienis op die regte tyd. Openbaring 5 vers 9 lees ons. Toe sing hulle 'n nuwe lied en sê: U is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons vir God met U bloed gekoop uit elke stam en taal en volk en nasie. Amen. So hierdie verlossing van die volk was op die einde van die dag bewerkstellig geweest, deel geweest van wat die Here vir ons sou kom doen. Ja. Want Eksodus 3 vers 8, as ek gaan het gaan lees, is 'n woord wat hier gebruik word. Is dit daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van Egipte te verlos. Daarom het ek wat gedoen? Neergedaal. Nou wie het neergedaal om die mense te verlos? Dit was Jesus. Ja. Hy het nie net neergedaal in die sin van neergedaal nie, hy het neergedaal in wese. Wese. Hy het neergedaal in status, kan jy al sê. Hy het mens geword, alhoewel hy God was. Ja. Hy was altyd God geweest. Het hy neergedaal, afgekom na ons toe om ons te red. En wat 'n groot liefde hy nie vir ons het nie. Precies. So hulle sê dat God neergedaal het om Israel te red. Hierdie is 'n algemene Hebreëse werkwoord vir God se wisselwerking by die mensdom. God is in die hemel en ons is op aarde. En het is net as God na die aarde neerdal, wat ons kan red. Die werklikheid van hierdie gedagte is, dat ons net gered kon word deur Jesus, wat na ons neergedaal het. Amen. Dat hy hier op die aarde saam met ons gelewe, gelei, gesterf en opgestaan het. Johannes 1 vers 14, en die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Ja. Daar is geen ander manier nie. Amen. Die Here wat na ons toe kom en ons verlos. Piet, Dinsdag, die verbond by Sinaï. Ja, jy weet, daar baie by Sinaï gebeur. Ek dink dit is dalk wys vir die kykers om die skrif na te slaan en te gaan lees Genesis 19 en so verder. En dan het sê vir ons hier dat die volk tot 'n punt gekom het, en het verwys ook hierso die uittog, die totstandkoming van die verbond en die oprigting van die term tabernakel, heiligdom, troons was drie hoë berge bo die hemels van kleiner gebeurtenisse uit. Die totstandkoming van die verbond, soos in Eksodus 19 tot hoofstuk 24 beskryf, kan met die berg Everest teen die ander twee vergelyk word. Dit is 'n kort opsomming van Eksodus 19 tot 24 dui die volgende en die verwantskap tussen die gebeure aan. As gevolg van tyd gaan ons dalk net dan kyk na die die gebeure en die geteksverse gedeeltes word daar gegee. Dit praat eerstens van Israel se aankoms en kamp opslaan by Sinaï die nadat God hulle bevry het. Wanneer mens kom by 'n plek wat vir jou vreemd is, daar sal mense wees wat dit aanvaar, daar sal altyd mense wees wat kla. Weet jy, dit is nou maar hoe die mens is. En as ons dink dat daar plus minus 1 miljoen mense getrek het, dan dit was nogal 'n groot groep gewees. Dan kom ons by Eksodus 19 vers 3 tot 6, sê God aanbod om 'n verband
weer een verbond met Israel te sluit. En ek dink is nodig dat ons net toch weer terug gaan na dit toe. Ons is dan weer terug hier so in Genesis. Nee, excuse, as het so is. Als ons dan? So is 19. Want weer eens kom die Heere en hy sê vir Israel, luister, dis nou wat ek vir julle wil doen. En dan kom ons hier van 19:3 tot 6, het sê, maar Moses het opgeklim na God toe en die Heere het hom van die berg af teruggesê, so moet jy in die huis van Jakob sê en aan die kinders van Israel verkondig, jy het self gesien wat ek in Egypte naas gedoen het, en dat ek julle op aardesplek gedraai het en om uit te gebring het, dit is ons geheertig vir die week. En dan sê dit, en as julle dan nou door deel aan my stem luister, my verbond hou, sal julle maar die eindom van al die volk wees, want die hele aarde is myne. Nou, dit sê hier soms vers 6, bylees, en julle sal my koninkryk van priesters en heilige naas wees, dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. Nou, ja, die Heere kom weer eens, groot eer, ja, en hy reik weer uit na die volk, en sê, luister, in vers 4, wat ons die hele tyd sê, julle het gesien wat jy die Egiptenaars gedoen het, julle sien het draag julle soos aardig op die vlerke, weet, wees net so bykie in die achterkop, hou dit net so bykie in die achterkop, weet, want ek is julle God, julle is nie alleen, en dan kom jy so Israels, weet die aanbod, aanvaard van die verbonds aanbod, vers 7 en 8, en, hy weet jy, die Moses kom by die ouse van die volk, dat roep in al die woorde volgens wat die Heere hulle beveel het, toe antwoord die hele volk eenparig en sê, alles wat die Heere gesprek het sal ons doen, en Moses het die woorde van die volk aan die Heere oorgebring. Broer en sister, wanneer ons iets beloof, ten oor iemand speciaal ten oor Heere, moet nie een faal belofte maak. Moet nie een belofte maak omdat jy skuldig voel wat ek al doen. Dit wat die volk gedoen het, die sê, hulle sê, ja, Heere, ons sal alles doen wat die man sê. En ons weet wat verder gebeur het, dit het nie gebeur nie. Bietjie meer as een maand later. Maar, en nou is daar die voorbereiding van die bond van Nielkrant Paar, nou hier is een hele beskrywing, hulle sal ons voorbereiding. Ja, wat hulle voor moet sê, want sê, want van die woorde, want Moses die woorde, wat die volk aan die Heere meegedeel, en aan die verder die Heere Moses sê, gaan aan die volk en heilig hulle, vandag en morgen, en laat hulle kleren was, want sê, op die derde dag sal die Heere voor oor van die Heere volk, op die berg in Sinaï afdaal. En dan sê, hy moet die volk een grens rondom aanwijs, en sê, as stop en jy nie na by die berg klim, op sy voet aanraak, en dan sê, elke met die berg aanraak, moet sekerlik gedood word. So daar is een grens gestel, maar die Heere van Moses gesê het, luister, jy is enigste iemand die kan opkom, so hy het die grens gestel, en weerens gaan ons daar in vers 5, die geen hand mag om aanraak nie, maar hy moet sekerlik gesteen ook, of sekerlik met die pijl geskiet word, of dit die dier van mens wil, hy mag nie lewe nie, as die ram soor en lang geluid die blaas, mag hy op die berg klim. Nou, een dier, hoe sê jy vir een dier om nie sweet, weet, om sikker ding te doen, so die mense moes hulle dier ook in toom hou, en nou, ja, en dan kom die aankondiging in Eksodus 20 vers 1 tot 17, so ek sê, die mense kan dit gaan lees, as gevolg van tyd, ja, en hy sê jy so in vers 20, terwyl die Heere op die berg sê, na in deurlaag, ons op 19, op die top van die berg, die Heere Moses, daar die top van die berg, waarop Moses het opgeklim, so, die Heere spesifieke reels gegeen, en ons weet dat die Heere hierdie dinge, as ons gaan verder lees in vers 3, het ons gesê, baak in die berg af en heilig word. So vir die volk was het een heilige oomblik, was een godsteenwoordige oomblik. Voorbereiding. Ja, en hulle het nie aanvaard, hulle het die aankondiging van die 10 gebooie, en ons weet wat gebeur het, die volk die Moses afkom, met die, die 10 gebooie, wat het hulle gemaakt, want,
hulle het 'n geskeurde beeld gemaak. Dit was Aaron gesê, hoor hier, waar is Moses? Hoekom kom Moses nie terug nie? Die opvolg daarvan. En dan Moses se verbond bemiddelaarskap, ons kan lees daarvan op vers 20 en vers 18 en so voort. 18 tot 21. Ja, sê toe die hele volk, na hulle hierdie verbond afgelees, toe die hele volk wat die donder slaan die blits en die geluid van die basin, die rokerige berg, merk hierdie volk het gesien en gebewe en op 'n afstand bly staan. Want God het self met hulle gepraat. Ja, God het met hulle gepraat. En dan sê hulle vir Moses, nee, Moses preek nie met ons, want dat ons kan luister, dat God nie met ons preek, is anders terwyl ons. So dat geweet, hierdie ondervinding, wat besig was om die plaas te vind, is God is in hulle teenwoordigheid. En daar as ons verder gaan lees, toe antwoord Moses die volk, wees bevrees, want God het gekom om julle te beproef, en dat sy vrees vir julle oom mag wees, so dat julle nie sondig nie. Weereens kom dit, hierdie vrees, ons vrees God, maar nou sê Moses, dit is tot julle voordeel, om julle te herinner dat julle een heilige God aanbid, sê met wie ons praat, met wie julle praat, en wie teenwoordigheid julle is, dat julle nie sommer kan maak wat julle wil nie. En dit is baie kom, waar hy uitstaan, en dan kom ons by die bekrachtiging van die verbond, as ons gaan lees hier na hoofstuk 24 en so vers. Ja, jy weet, ek wil net, die hele vers, 1 tot 18, maar ek wil net vir ons sê, vers 11 en 12, maar hy het sy hand nie na die uitgesoek van die kinders van Israel uitgestrek nie, en hy het God ontslaat, daarop het hulle geëet en gedrink, toe sê Heer vir Moses, klim op die berg, en kom na my toe, vertoef daar, dat ek hierdie kliptafels kan gee, en die wet en die gebooie wat ek skryf het, om aan hulle weer toe raamde. Die tweede keer, hy het gepraat en geskryf, kom ons op 'n kontrak. Ja, dit is correct. Weereens kom my kontrak, en David, ek kan nie glo of die volk was eintlik baie bevoorreg om hierdie ondervinding te hê. Waar God in hulle teenwoordigheid was, en sê, luister, die Moses praat, jy met die Here wat, weet, as Here wat ons praat van ons sterwe, hulle het besef, hierdie is ernstige sake. Dit laat my dink, miskien is, ek wil nie helemaal van die punt af van nie, maar dit gaan oor, by die heiligdom van ons aanbiddingsplek. Hoe ontwikkel ons die aanbiddingsplek van die Here? Besef ons, wat ons na die huis van die Here toe gaan, soos die Here vir Moses sê, trek uit jou skoene, want dit is heilige grond. Ons trek nie vandag skoene uit nie, maar as ek weet vir iemand wat voel wat die Here as die huis van die Here om respect te toon, dan doen hulle dit. Maar, verder gaan het sê hierso, die lesie sê, hierdie verbond speel een deurslaggewende rol in die plan van verlossing. Ons praat van verlossing, ons praat van die verbond wat deurgetrek word. Weereens word die verbond by Sinaï van die volk bekragtig. En dit is fantastisch, want as ons in die middel van die lesie lees, het sê, wel die Heer is daar uit slavernis in Egypte bevry, waar hy dat hy moest verstaan dat redding een groter en belangriker betekenis het, as net om vry van fysische slavernij te wees. Hy wou hulle van sonde die uiterste vorm van slavernij red, en het kon het net die Messias te opverhande geskiet, soos wat het hierdie types en die symbole van die heiligdom dienst daartijd gemaakt het. Ons weet, hy symbole en heiligdom dienst is in Jesus Christus vervolg, die finale lam is geslag, die paaslam is geslag, en ons kan vandag daar die vryheid geniet van die skuldigheid van sonde. Ons hoef nie skuldig te voel, want die Heer het ook gesê, hy sal ons sonde vergewe en nooit weer daarin dink nie. Amen. En dit is wat vir my fantasties is uit die gedeelte uit, is dat, wat onder die lesse sê, wat die verbond beteken niks, as dit nie een verlossingsverbond is wat die Heer aan die gevallen mens om aanbied nie. Dit is wat in ere begin is, en het is nog deur tot by Sinaï deurgedra. En vandag van ons is ook die selfde, weet ons, ons het gesien by sondags gedeelte, ons is geestelike Israel, so hierdie verbond wat God met Israel gesluit het,
word oorgedra na ons toe, elkeen van ons vandag. Amen. Ons kan nog steeds deel wees daarvan. Amen. Baie dankie, Piet. Baie dankie. Goed, Woensdag vir 12 Mei is God en Israel. Hulle vra ons moet hierso kyk na Exodus 19 vers 5 en 6. En Exodus 19 vers 5 en 6 lees soos volg. Dit sê: As julle dan nou terdee na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom uit al die volke wees, want die hele aarde is myne. En julle sal van my 'n koninkryk van priesters en 'n heilige nasie wees. Dit is die woorde wat jy aan die kinders van Israel moet meedeel. Hierdie gedeelte is nog al 'n paar keer gelees. Ons gaan nog 'n paar keer daarna kyk. Presies, ja. Daar verskillende aspekte daarvan. Maar hierso is woorde hierso in wat die mens geneig is om verkeerd te verstaan. As gevolg van die kultuur waarin ons vandag lewe. Ja. Hier waar hy sê, as julle dan nou terdee na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom uit al die volke wees. En mense sal dadelik ek kan niemand se eiendom nie. Jy besit my nie. Ja. Weet, mense dadelik 'n weet 'n guard wat opgaan. Ja. Niemand sê vir my wat om te doen nie. Ja. En in ons kultuur, dit klink so asof God vir hulle sê, julle sal nou doen wat ek vir julle sê en julle het nie 'n keuse nie. En dit is nie wat hier gebeur nie. Die volk het 'n keuse gehad. Die Here het gesê, luister hier, so ek red julle. As julle nie wil saamkom nie, hoef julle nie saam te kom nie. As julle nie wil deel wees van hierdie verbond nie, dan hoef julle nie deel te wees nie. Gaan. Gaan doen aan julle ding wat julle wil doen. Maar as jy kom, as jy verlossing wil hê, dan gaan ons 'n verbond hê. Ja. Nee? Ja. Ja. Maar jy word 'n vraag gevra en ek wil graag meeste van my tyd spandeer hierop. Hier in die middel van Woensdag se lesie sê hulle lees Exodus 19 vers 5 en 6. Dis wat ons nou gelees het. Ja. Wat hierbo aangehaal word, hoe verstaan jy wat die Here hier sê in die konteks van verlossing deur geloof? Hoekom vra hulle dit? Kom ons kyk net weer. Dit sê en as julle dan nou terdee na my stem luister en my verbond hou, sal julle my eiendom in die volke wees ensovoorts ensovoorts. So hier is iets wat hulle moet doen. Daar's 'n werk waar hier aan wat moet gebeur, ja. Nê? So hoe verstaan jy wat die Here hier sê in die konteks van verlossing deur geloof, nê? Maak die bevel om die Here te gehoorsaam verlossing deur geloof kragteloos. Hoe help die volgende verse jou om die antwoord te verstaan? En die verse wat hier gegee word is verse wat gewoonlik gegee word wat staaf dat gehoorsaamheid is deel van jou aanbidding tot God. Ja. Byvoorbeeld Romeine 3 vers 19 tot 24. Lees ons volg. Nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy het sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doelwaardig kan wees. So nou sê die mense, ag sien julle, die wet is net vir mense wat sondaars is. Kom ons lees net aan wat sê. Aangesien hy die werke van die wet geen vlees voor hom regverdig sal word nie, want hierdie wet is die kennis van sonde. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Die geregtigheid naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. Nou luister wat sê dit, want almal het gesonde en het ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste geregverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Amen. Die volk was uitgered gewees nie as gevolg van hulle goeie werke nie. Is as gevolg van die genade van die Here gewees. En dieselfde, dis nie my goeie werke nie, want ek is alreeds 'n sondaar. Ja. Ek kwalifiseer vir die ewige dood. Presies. Niks, alles wat ek nog ooit in my lewe gedoen het, kwalifiseer my om nie gered te word nie. Ja. So die feit dat God kom om my te red, dis genade. Romeine 6 vers 1 en 2. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Met ander woorde, nee, jy gaan nie sonde doen nie. En die Bybel sê duidelik vir ons dat sonde is wetteloosheid. Ja. Nee, die breek van wese God. Romeine 7 vers 7 sê vir ons wat sal ons dan sê? Is die wet sonde? Nee, stellig nie. Inteendeel, ek sou die sonde nie anders
as die, die wet geken het nie. Want ek sou ook nie die begeerlikheid nie geken het as die wet nie gesê het jy mag nie begeer nie. So hier sê Paulus baie duidelik dat jy nie verkeerd verstaan nie. Hy praat nie sleg van die gebooie nie. Dis juist die gebooie wat aan jou wys wat sonde is. Maar die gebooie se doel was nooit gewees nie. Die doel van die gebooie sal nooit kan wees om sonde weg te vat. Ja. Dit kan nie. Dit openbaar net aan ons wat sonde is. Openbaring 14 vers 12 maak 'n baie goeie punt. Dit sê hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat twee dinge doen. Die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Sien net geloof in Jesus nie. Gehoorsaamheid gaan gepaard daarmee. Amen. So daar word baie gepreek oor dat 'n mens word gered nie deur jou werke nie. Dis waar. Maar nou word gesê nou hoef ons nie meer die 10 gebooie te gehoorsaam nie. Die 10 gebooie is in die kruis genaal. Die Bybel sê nêrens dat die 10 gebooie in die kruis genaal het nie. Mens mooi gaan lees waaroor dit daar gepraat. Want dit's die mense in die Ou Testament, ja, hulle is deur hulle werke die onderhouding van die 10 gebooie hulle gered of verlore. Maar ons is geloof is glad nie so nie. Hebreërs 3. Ja, en ek het dit al van tevore in 'n vorige les gedeel, maar dit is so belangrik, ek wil dit graag weer deel. Hebreërs 3 word hier gepraat van hierdie selfde volk waarvan hier wat ons hier studeer. Ja, wat God uit Egipte gaan uithaal. En in Hebreërs 3 vanaf vers 16 lees ons hierso van hulle ongehoorsaamheid. Ons lees: wie was dit dan wat gehoor het en hom verbitter het? Was dit nie almal wat onder leiding van Moses uit Egipte gegaan het nie? En op wie was hy, dis nou God, op wie was hy 40 jaar lang vertoring? Was dit nie op die wat gesondig het, wie se lijk in die woestijn geval het nie? Ons hoor van wie hier gepraat word. En aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rus nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsames? En ons sien dat hulle deur ongeloof nie kon ingaan nie. So hier is twee dinge, ongehoorsaam, omdat hulle ongehoorsaam was, en omdat hulle ongeloof gehad het. Maar kyk vers 1 en 2 van hoofstuk 4. Laat ons dan vrees dat, terwyl die belofte om ons rus in te gaan, nog stand hou. Dit nie miskien blyk dat iemand van julle agterbly nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle, hierdie mense, Israel wat uit Egipte uitgebring is. Maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met die geloof verenig was nie. Ja. So gehoorsaam met die geloof kom nie mekaar. Ja, maar kyk wat sê vers 6. Terwyl dit dan so is, dat sommige daar ingaan, en diegene aan wie die evangelie eers verkondig is, dis aan hulle gewees nie, deur ongehoorsaamheid nie ingegaan het nie. Tjo. En kyk die waarskuwing van vers 11. Ja. Laat ons dan beywer om in te gaan in die rus, sodat niemand in dieselfde voorbeeld van ongehoorsaamheid mag val nie. Tjo. Verwoord daar vandag van ons volgens Hebreërs 3 en 4 verwag om gehoorsaam te wees. Precies. Baie beslis. Absoluut. Ja. Die Bybel is baie duidelik. Inteendeel, in die boekie Skree na Christus was 61, en die skrywer van die boekie van Skree na Christus is Ellen G. White. Sy sê hierso, ons verdien nie die saligheid deur ons gehoorsaamheid nie. Want die saligheid is 'n vrye gawe van God, wat ons deur die geloof aanneem, maar gehoorsaamheid is die vrug van geloof. Amen. Nee? Baie belangrik vir my. Dit sê daar so op watter die heel laaste vraag hier so by Woensdag, op watter maniere behoort ons persoonlike verhouding met die Here dieselfde beginsel wat ons vandag se studie gesien het te weerspieël. Nou 'n persoonlike verhouding met die Here is soos 'n persoonlike verhouding wat ek met my vrou het. Ek gaan lief wees vir haar. Ja. Ek gaan haar koester. Ek gaan haar oppas. Ek gaan vir haar sorg. Presies. Daar is 'n intieme verhouding. As ek 'n intieme verhouding met die Here het, ja, gaan ek groei in kennis van die Here, in kennis van sy liefde, sy verlossing, sy genade teenoor my. En omdat hy my eerste lief gehad het, gaan my hart oorborrel van liefde vir hom. En daardeur gaan ek sy wil doen. Ja. Uit liefde uit. Ja. Omdat hy vir my lief is, omdat hy my gered het. Nie om die Bybel so sê nie. Ja. Omdat hy vir my lief is. Amen. Nee. Amen. Piet, donderdag.
Okay. Ons kom gou terug na Eksodus 19 vers 8. En dit sê beloftes, beloftes, doetjie, doetjie, doetjie. Die volgende gesê, alles wat die Here spreek sal ons doen. Ons weet dit het nou nie gebeur. Dit sê op eerste insig lyk alles goed, die Here bevry sy volk, bied aan hulle die verbond beloftes en hulle aanvaar dit. Hulle sal alles doen wat die Here vir hom te doen. Dit lyk na die volmaakte ooreenkoms nie waar. En dan gaan lees ons die volgende teksverse. En ons sê, wat een insig kry ons hier oor hoe Israel op hierdie verbond gereageer het. Nou, gaan ons van die Nuwe Testament toe, en ons gaan lees hierso, Romeine 9 vers 31 en 32, en dit is my treffend, sê, terwyl Israel wat die wet van die geregtigheid nagejaag het, die wet van geregtigheid nie bereik het nie, waarom, vra die vers 32, omdat dit nie uit die geloof was nie, maar net asof dit uit die werke van die wet was, want hulle het hulle gestamp teen die steen van ons dood. Is so duidelik. Ja, met ander woorde, hulle het nie die geregtigheid bereik nie, hulle het nie een reg bestaan nie. En nou self vers 22, dit sê, omdat dit nie die geloof was, die hulle dit nie geglo nie. Mens kon dit baie duidelik gesien het van die begin af, toe God hulle verlos het, hy was goed vir hulle, hy het vergoeding vir hulle, hy het gaan verlos deur wonders, het hulle deur die see getrek, en hulle is pas deur die see gewees, het hulle oorgeborrel van dankbaarheid en liefde tot God, nie, hulle het genou, hulle het verlang aan die vleis van Egypte. En ons doen het self. Dit geen verskoning, nou sê Romeine 10 vers 3, en ek wil graag hierdie al die tekswerse met ons deel. Dit sê, want omdat hulle die geregtigheid van God nie geken het, en hulle eie geregtigheid probeer oprig het, het hulle hul aan die geregtigheid van God nie onderwerp nie. Die hart was nie veranderd nie. Ja, daar was geen hartsverandering nie. Nou vraag myself, hoe is het moontlik dat die mens die begeerte het om op pad te stap Bybelstudies te doen en op die einde van die dag te sê, ach nee wat jy weet, ek wil dit nie meer, dis nie vir my. Die verborgenis van die ongeregtigheid. Dis hierdie ongeregtigheid, dit sê dat hulle eie geregtigheid probeer oprig. Hulle gooi met ander die gawe wat God vir hulle wil gee, daardie sterf aan die kruis, ek het vir jou gesterf, dit het my lewe gekos om jou te red, maar, dis nie genoeg nie, sorry Here, en nou, ja, en nou sê, Hebreërs 4:1-2, maar gehoorsaamheid het nie tot geloof gelei nie, ja, dit is ons nou gelees nie, ja, nou vraag myself, gehoorsaamheid het nie tot geloof gelei nie, met ander woorde, dis ongehoorsaam. Dis al wat dit kan wees. Ongeloof. En ongeloof. Ja. Ongehoorsaamheid, ongeloof. Ja. Geloof is gelijk aan gehoorsaamheid. Ongeloof is gelijk aan ongehoorsaamheid. Ja. Dit sê vir ons, ons verhouding met hom moet op geloof gegrond wees, wat God ook al vir ons vra om te doen. Geloof verskaf die grondslag vir die werke wat volg. En ons weet werk op zichzelf, soos die lesie ook, en verder sê, hoe sy jou ons motiewe mag wees, sal ook aan ons red nie, maar ons doen werke omdat ons die Here lief het, nie omdat ons gered is, omdat ons gered is, nie omdat ons gered wil word, omdat ons gered, ons wil nie werke doen om gesien te word nie, ek wil nie voor te banke sit en dan as ek geelkie in die collectebord en gooi wijver kom en allemaal sien as 200 rand dood nie. Dit hoort nie so nie, met ander woorde, wat is jou motief? Jou motief is nie recht nie. Raad baie wat nou gesê, maar ek wil net graag hier vir ons lees. Het sê jou gelukkig in die Hebreërs volk geglo dat hulle gehoorsaamheid die middel tot hulle verlossing geword het en nie as gevolg daarvan. Hulle wou geregtigheid deur hulle gehoorsaamheid aan die wet ontvang en nie die geregtigheid wat God die geloof alleen geskenk
geboord nie. Nou, hoe verstaan ons dit dan? Ek wil ek myself red. Dan word ek moet daar doen so dat aanvaardbaar kan wees. God stel nie aan belang nie. God sê, want kom kry vir my vry, kom drink, kom kry, in die ander plek sê dit, kom kry salf wat jou oog gaan speer so dat jy kan sien. En ongelukkig is daar baie mense, soos jy nou ook terecht gesê, wat een pad gestap het, en nou vervloud daai pad, daai, soos ons nou gesê, daai dobbigheid, kom oor die mens, en as gevolg van die dobbigheid, verloor ons die inspraak van die Heilige Gees in ons lewe. Ons word verstomp, ons hoor nie, ons laat nie toe, wat die Heilige Gees met ons spreek nie. En dan verder kom dit, dit sê in die onderin, die probleem was natuurlik nie hulle poging om gehoorsaam te wees nie. Die verbond het wel gehoorsaamheid vereis. Die probleem was die type van gehoorsaamheid wat hulle aangebied het, soos wat het daarop volgende geskiedenis in die naspeling, was eintlik glad nie gehoorsaamheid was nie. Met ander woorde, ongehoorsaamheid. Ongewilligheid, ongeregtigheid, ek wil my eie ding doen, dankie, los my uit. Soos die mense wat die toren van Babel gedoen het. Ons sal self weer die toren bou, sal weer een vloed is, sal ons die hoogste gedeelte gaan sit, maar los ons uit, ons sal ons eie heel uitsof. En ongelukkig is daar mense vandag wat ook so dink. Wanneer die Here of wanneer 'n mens met iemand praat en die Heilige Gees oortuig jou om met daai persoon te praat oor 'n sekere gebrek wat met in sy karakter of wat ook al, dan verfiets daai persoon om eenvoudig vir jou. Om met iets jy of my te kom sê. Weet? Los my uit, weet, ek sal het self uitsorteer. En baie keer tree ons selfs op. As die Heilige Gees sal ons toe kom sê, byvoorbeeld, hoorie, maar jy is veel gemoedig, want jy dink daai man, daai kar wacht wat na jou, wat daar staan, wat jy sê nedere. By God is daar geen aanneming van persoon nie. Ons mag nie so dink nie, ons mag dit nie doen nie. Met ander woord, wat maak dit vir ons? Dit maak vir ons, soos wat van Kain die Here gesê, Here is ek my broer se wagter. Dit maak vir ons mense wat ons nie wil wees nie. Dit gee vir ons 'n valse identiteit, wat sê, hoor jy nie, maar, los my, ek sê myself uitsorteer. Dit is, broer en suster, dit is gevaarlik, moenie daai pad inslaan nie. Dit is so. Dankie Piet. Vrydag, verdere studie en vraag vir bespreking, het hulle weer patriarch van profeet hierso, wat hulle vraag ons moet dan gaan kyk, na die Exodus, bladsy 281-290, en dan van die Rooisie na Sinaï, bladsy 291-302, luisteraars, kykers, ek sit weer die skakel vir hierdie boek patriarch van profeet hieronder, so dat hulle kan gaan opsoek en daarna kan gaan kyk. Hierso is drie vraag wat bespreek word, en die eerste vraag is, op watter maniere was die verbondsverhouding ontwerp om Israëlse fysiese en geestelike voorregte in stand te hou? Dan sê hulle lees Levitikus 26 vers 3-13 en Deuteronomium 28 vers 1-15. Nou Levitikus 26 vers 3-13 praat van waar die Here die land gaan seën. Dit is deel van die verbond. Ja. Die land gaan geseën word. En Deuteronomium 28 is waar hulle die ceremoniële systeem leer, wat hulle moet doen, wat materiaal moet hulle gebruik, hoe die priester wat moet doen, so hy die verlossingsplan in hulle geopenbaar. En hy sê ook vir hulle, dit wat, as julle volgens my wil wandel, staan hierdie goeie ding met julle gebeur. Yes, so hy sien hulle fysisk, ja. En hy sien hulle ook geestelik, om hulle die seëninge van die land te gee, ja. Te lewe, en oorvloed te lewe, en ook om geestelik gevoed te wees, dier die openbaring van die verlossingsplan, die redding, hoe die Here, ja. Want dier die offersysteem het hy aan hulle gewys wat die verlossingsplan is. Ja. Nee?
Tweede vraag. Lees Exodus 19 vers 5 en 6, ons reeds gelees nog een paar keer. Net op dat die Here die volgende verklaring maak, die hele aarde is myne. Hoekom sou hy dit sê, vooral in hierdie context waar hy aanbied om een verbond met hierdie mense te sluit? Hoe pas ons begrip van die Sabbat en wat het beteken hierby in? David, miskien is dit een ander bespreking, wanneer ons die Sabbat diep in trek, maar nog steeds. Die aarde is myne. Die aarde is myne, die Here het sê dat die Sabbat gemaak vir die mens, nie die mens vir die Sabbat. Dis miskien het bespreking vir ander tyd, maar die feit van die saak is, die Here sê, al die vee op die veld is myne. So, ja, daar is groot beesboere vandag, daar is mense wat groot kinders het, en hulle beskou hulle self as ryk, maar die Here sê dit behoort eintlik aan my. So het Skye nou gekom het en het gesê, nee, maar ek is 'n vrugtesmous, ek sal my vrugte bring. Die Here het gesê, sorry, dis nie reg. Daar's bloed vloei. Uit ons, ja, uit ons wat is die woord wat ek soek? Uit ons onkunde doen ons baie keer dinge en dan wanneer ons onszelf kry, sê maar, wat ongeluk het ek nou gedoen, weet? Omdat ons nie constant hierdie ding van die Here sê die aarde is myne nie. Weet ek het bijvoorbeeld een probleem gehad met een kar wat sy ratkas moeilik uitgegee. En dit was my groot probleem, dit was my berg voor my gewees. En ek het net Heere, maar iemand op my uitkomst weer. En uit die wildvreemde oord het iemand my geskakel om my te sê, hoor, ek het een ratkas vir jou vir jou kar. Baie minder as wat ek al reeds gekry het van verskillende oorde. En dit was sommer nabij. Dit was daar in Virginia gewees. En ek het toe nou die kar geadverteer en ek het toe nou iemand gekry het, belanggestel het, en die persoon het vir my gesê, hy gaan glad eers met my kibbel oor my prijs vir my kar nie, en hy het alles gevat, hy het die extra geldjes betaal vir die ratkas, en hy het toen nog my 1000 rand extra gegeef vir my moeder. So, daar het verskriklike bekommernis wat ek gehad het, die Here omskep in 'n seën, want nou, het was baie minder betaal vir die ratkas, as wat aanvankelijk my verskriklike berg vir my was, waar kry ons die geld, eerstens, en dan die arbeid wat daarin betrokke geraak, en die Here kom en hy sê, man, ek vat die probleem uit, ek vat die probleem vir jou weg, en hy geef my uitkomst, van aan ander kant toe, en dan besef die mens, man, ons moet die Here vertrou, en die Here sê die aarde is myne, gee jou probleem vir die Here. Jy weet, maak die saak wat het is nie, raak net ontslaan van, en weet jy, ek sê vir my vrou, toe die persoon na die voertuig kom haal en weg is, ek sê nie, ek doe nie myself, die Heer is daarom goed vir my, jy weet, om hierdie groot probleem wat jy vir jou sien, sommer, man, weet jy, ek dink ek hierdie kar, die woensdag aan te adverteer, en die vrijdag, toe die Heere van die probleem opgelos. So, het wees jy met die Heere, stel belang, want die Heere sê die hele aarde is myne. So, geef die Heere jou probleem, hy slip jou iets op te. Amen. Hierdie, waar die Heere die volk gehaald uit die Egypte, hy het besluit, hy gaan hulle verlos. Hy het iets gedoen om hy verlossing te verdien nie. Niks. Hy het besluit om hy doen uit sy genade uit. Toe God die Sabbat gemaakt het, het hy die Sabbat geheilig en die mens, en hy is samen daarop gerust. Die mens het nie daarop gerust, omdat die mens gewerkt het, maar die mens is so pas geskakel gewees. So weer eens was daar gawe uit genadig en genees gevolg van die werke nie, maar omdat dit die Heerste is wat hy kan gee, sy genade. Die derde vraag, ons verstaan dat ons sondes deur Godse genade vergewe word, hoe verstaan ons die rol van Godse genade om ons in staat te stel om 'n lewe van geloof en gehoorsaamheid te
te lewe. So ja, dit is genade dat die Here ons vergewe. Maar as die Here ons net vergewe en ons nie in staat sal om te oorwin nie, want ons kan dit uit ons eie uit doen nie. Nee, jy moet groei. Jy verstaan. Ja. So dit is genade van God is soveel ryker. Die feit dat hy ons vergewe, ja, maar joh, dit is soveel meer dat hy ons nou in staat stel om daai sonde te laat staan. Dit is hoe die Here jou vat van een vlak na die ander. Jy sê, luister man, op daai vlak wat jy is, is jy nie gelukkig nie. Kom ek tel jou bietjie op. Kom ek gee jou bietjie meer insig. Kom ek trek jou bietjie nader. Ek maak die gordyn vir jou bietjie oop en ek wys vir jou. Maar ons moet geloof hê sodat ons dit wat die Here vir ons wil gee kan raak sien. Want die Here het gesê, weet diegene wat vleeslik is kan nie oor die geloof daar raak sien. So ons moet die Here toelaat, deur sy Heilige Gees, om in ons te werk, om ons op die punt te bring waar ons hierdie gehoorsaamheid van nature is. Dit is nie, maar dit kom net deur 'n verhouding. Absoluut. Dit kan slegs gebeur deur 'n verhouding. Absoluut. Kyk na die opsomming hieronder. Dit sê die verbond wat God met Israel was en na u gesluit het, was 'n verbond van genade. Deur oorvloedige bewyse van sy barmhartige liefde en sorg, deur hulle uit Egiptiese slawernij te verlos, op so 'n buitengewone wyse het God die volk genooi om 'n verbond met hom te sluit, waardeur hulle voorregte in stand gehou en bevorder sou word. Alhoewel Israel dit aanvaar het, het hulle 'n ware geloof wat deur liefde gemotiveer word, kort gekom. Hulle latere geskiedenis bewys grootliks dat hulle afgevaal het om die ware aard van die verbond te verstaan en dat hulle dit verontreinig het deur 'n redding deur werke sisteem te handhaaf. Ons hoef nie Israel se mislukking te herhaal deur die wonderbaarlike genade aan sondaars te ignoreer nie. Amen. Baie belangrik. Broers en susters, ons is gered deur genade. Ons werke kan ons nie red. Ons is klaar verdoem. Almal van ons is reeds sondaars nog voor ons gehoor het van die Here. Maar die Here se genade het ons uitgeroep. En die Here se genade geopenbaar in dit wat hy vir ons gegee deur sy seun. Dit verander ons hart. En hierdie verandering van die hart, waar dit sê hierso, barmhartige liefde. En laat ek net hierdie stuk weer kry waar dit sê, alhoewel Israel het aanvaar het, het hulle 'n ware geloof wat deur liefde gemotiveer word kort gekom. En geloof gemotiveer deur liefde vir Here wat hy vir ons gedoen het. Dit bring daai werke te voorsien. Nie daai herinnering wat hy ook vir Israel doen het. Hoorie man, ek het jou die slawehuis uitgelei. 400 jaar was julle in slawe en ek het julle uitgelei. Die Egiptenaars, dat is nie meer 'n probleem nie. Ek bring julle by die berg. Julle sê julle gaan doen. Julle doen nie. 40 jaar in die woestyn. Moses kan nie ingaan nie, want hy was ongelowig. Hoeveel lyk hulle in die woestyn? So, almal wat gesondig het in die woestyn, het nie die beloofde land beërwe nie. So as ons ook nie die Here gaan kies en 'n keuse maak om verhouding met hom te hê, gaan ons ook nie die beloofde land bly nie. Gaan ons lyke ook verstrooi nie. Want die feit van die saak is, die Here gee die uitnodiging en sê, kom, laat ons die saak uitmaak. So broer en suster, dit maak nie saak waar jy is op hierdie stadium van die Christelike lewe nie. Neem hierdie uitnodiging aan, die Here sê, kom na my toe, laat ons die saak uitmaak. Kom ons redeneer oor dinge. Jy kan op geen plekjes waar die Here jy nie kan bereik nie. Amen. Daarmee kom ons net af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie weer eens dat ons kon sien hoe groot u liefde en u genade is. Dat u hele uitkyk is om te red. Dis u beweegrede van die begin tot die einde, sodat ons gered kan word. Here, ons maak het baie keer so moeilik. En ek wil die vraag vir Here, vergewe asseblief. En dankie Here dat u dan vergewe. En Here dat u so groot offer, so groot prys vir elkeen van ons betaal het. Here, hoeveel te meer sal u nie nou ook nog vir ons stry, vir ons beklein. Dankie ons Here dat U ons so lief het, waar ons hierdie nuwe week se lesie gaan bespreek, spreek tot elkeen van ons. Mag ons as ons weer by mekaar kom, Here, spreek van U groot liefde, in Jesus se naam. Amen. Amen. Tot volgende week, Godsryke seën.
Totsiens.